As jy hierdie week net so lui is soos ek om aandetes te maak, is hierdie video vir jou. Hier is vir julle 5 lui aandetes ranked from lui to luiest. Starting off incredibly strong on the lui scale, a chicken and mushroom pie. Ek sal hierdie ouetjie 'n 6 uit 10 lui rating gee. Gooi vir jou so 3 of 4 hoenderborsies in die steamer en klits hulle stukkend soos ekke. Spice hulle lekker met 'n bietjie garlic, onion granules en chicken spice, sout en peper of course. Gooi dan by sommer twee pakkies aangemaakte mushroom soup, 2 eetlepels crème fraîche, so halwe houertjie room. As jy nie crème fraîche het nie, gooi net 'n bietjie meer room in. Sprei en kook jou oondpannetjie. En onthou, ons is lui, ons maak nie ons eie pastry nie, ons koop dit by die winkel. Skep jou hoender en cream gemengsel in en onthou die mushrooms, want dit is immers 'n chicken and mushroom pie. Bedek met nog 'n laagie winkelgekoopte pastry. Druk die kantjies lekker toe. Sny die excess af en gooi weg. Bak hierdie ouetjie dan in die oond op 200 vir 20 minutes of so 25, net totdat dit lyk soos myne. En daar is jou lui chicken and mushroom pie done and dusted. Enjoy. Coming in at fourth place, 'n rys en bacon bake. Kry vir jou so 'n bietjie rys daar aan die kook. Julle, ek weet my rys lyk 'n bietjie funky. Daar is 'n rede daarvoor, but I ain't telling. Braai ook dan so 'n bietjie bacon as ook 'n bietjie mushrooms en dan meng ons die bacon en die rys en die mushrooms als net so lekker deurmekaar. Skep dit dan in 'n oondbakkie. Kry dan jou roompies en gooi hom lekker met die room, want anders gaan hy baie droog wees. Gooi 'n bietjie kaas bo oor en druk hierdie ouetjie dan onder die grill until it looks like. Saam met hierdie het ek vir die manne soetworteltjies en crispy aartappels gemaak. Taking the third place on the lui scale is natuurlik my cheat samosas. 'n Makliker manier om 'n samosa te maak kry jy nie. Braai so 500 gram mince met 'n bietjie mixed veg. Gooi by so 1 eetlepel Worcestersous, 'n bietjie vleis spice, sout en peper na smaak. So 2 teelepels Bisto gravy en dan ook so 2 teelepels curry poeier. Ek het sommer die tikka curry powder ingegooi. 1 teelepel konfyt en so splash of hot water. Gee hom 'n lekker mixie mix, dan kan jy enige barbecue sous bygooi of sommer chutney. Gryp 'n bakkie en meng bymekaar 2 eetlepels corn flour met 1 eetlepel koue water. Dan vat jy jou wraps en jy sny hulle in die helfte en jy vou hulle soos wat ek hierso wys in die video. Gebruik dan jou corn flour mengsel om die kante lekker vas te plak. Skep dan jou curry mince in, maar nie te vol nie, want jy moet so 'n stukkie los dat jy net daai mondjie kan toeplak ook met die corn flour en die watermengsel. Bak hierdie ouetjies dan in olie op 'n medium hitte. Hulle raak verskriklik vinnig bruin. Julle, so hou hulle maar net dop. Dit is soos in sekondes. Draai hulle maar net lekker vinnig om. Dan die silwer medalje op die lui scale gaan natuurlik vir die homemade burgers en chips. Net sonder die chips, want ons is ekstra lui. Maar die patties is darm homemade. Ek het 500 gram mince lekker gespice en toe gooi ek so 'n halwe koppie broodkrummels by. Toe klim ek sommer in met my hande om die patties te maak. Lekker gerol, gedruk en gesqueeze. Toe kwas ek hulle so bietjie met hierdie barbecue Jack Daniel's sous, maar niks te fancy nie, want onthou, ons is lui styf focus. Op die burgertjie so sit ek 'n bietjie plastic cheese, 'n bietjie blare, sout en peper. Die patties en toe net so 'n bietjie ekstra van die barbecue sous. Nog 'n lekker lazy dinner in the bag. And then the luiest of the luiest, 'n tuna pasta bake. Makliker en luier as hierdie ouetjie kry jy nie. Kook vir jou daar 'n bietjie macaroni, dan braai ons bymekaar opgechopte mushrooms, opgechopte uie as ook opgechopte peppers, sout en peper na smaak en dan ook so 'n bietjie onion granules. Toe gooi ek by twee blikkies tuna as ook 1 eetlepel crème fraîche. Gee dit 'n lekker mixie mix until it is giving Woolies katkos. Onthou asseblief om jou macaroni te room. Skep jou Woolies katkos by, gooi so 'n bietjie fish spice in. Kaas bo oor, 'n bietjie oregano, dan druk jy die ouetjie onder die grill in until it looks like so. And there you have it, guys. Vyf super lui aandetes. Now go and go make me proud and be lazy this week. Okay, bye.